Tussen woorde en karakters is daar 'n wêreld wat vir my wag. Ek leer en ek speel saam met almal net in die storiekas. Daar was een dag in die jaar waarna Hannie Haas altyd die meeste uitgesien het. Haar verjaardag. Hannie se mamma het toe sy nog 'n klein hasie was, vir haar die lekkerste wortelkoek gebak en wortelsap gegee. Maar Hannie het onlangs die wortelkoekresep verloor toe sy haar huisie skoon gemaak het. Sy het oral gesoek, in elke tonnel in die groot houtkas, die klein blou kassie, haar speserykas, die yskas, selfs in die vrieskas, maar net niks. Die resep was weg. Hoppetjie, daar is net nog 'n paar dae oor voor my verjaarsdag en ek kry die resep nêrens nie. Al my bosmaatjies gaan verjaarsdagkoek wil kom eet en die jaar gaan ek niks vir hulle kan gee nie. Net toe klop Tokkeleli Tok Tokkie aan haar deur. Hallo Hannie, dis amper jou verjaarsdag. Ek het kom hoor wat 'n geskenk ek vir jou kan kry. Ek weet jy hou baie van jou verjaarsdag, sê Tokkeleli. Ag Tokkeleli, jy kom asof jy gestuur is. Ek kry my wortelkoekresep net mooi nêrens nie. En ek gee elke jaar vir al my bosmaatjies wortelkoek op my verjaarsdag. Jy moet my help soek asseblief. Jy is kleiner as ek, so jy kan in al die hoekies kyk, sê Hannie. En so begin Hannie en Tokkeleli soek in elke tonnel, onder die groot houtkas, onder die klein blou kassie, onder die speserykas, onder die yskas, selfs onder die vrieskas. Maar daar is niks. Die resep was weg. Nee, tog, dit is weg. Huil Hannie. Is alles reg, Hannie? Ons sal 'n plan maak. Jy sê al jou maats eet elke jaar van die koek. Dalk kan hulle die resep onthou, sê Tokkeleli. Dis 'n wonderlike idee. Ons moet die hele resep vandag kry, sê Hannie opgewonde. En so begin die twee maats hulle roete beplan. Eers na Mina Meerkat toe, dan na Sandra Spinnekop, Wiekus Waterskilpad, Ekkie Eekhoring en toe na die kameelperde toe. Dit was 'n baie lang reis en hulle moes vinnig spring. Gelukkig het Hannie nog haar rugsakkie van ouma Magrieta se groot avontuur en sy tel vir Tokkeleli versigtig daarin. Hoppetie, hoppetie hop. Hoppetie, hoppetie hop. Hoppetie, hoppetie hop. Mina bly nie ver van Hannie af nie. En toe sy haar ou vriendin sien, kom sy sommer uitgehardloop. My mintig, dis mos 'n hassie wat amper verjaar, sê Mina. Middag Mina, ek het jou hulp nodig. Hoppetie, ek het my mamma se wortelkoekresep verloor en ek en Tokkeleli het oral gesoek. In elke tonnel, in die groot houtkas, in die klein blou kassie, my speserykas, die yskas, self in die vrieskas, maar daar is net niks. Die resep is weg, sê Hannie. Dis verskriklik, Hannie. Jy is die wortelkoek koningin in die bos, sê Mina. Dis hoekom ons hier is, Tannie Mina, sê Tokkeleli en steek sy kop uit. Kan Tannie onthou wat daar alles in die wortelkoek was, behalwe die wortels natuurlik, sê Tokkeleli. Meel, bruin suiker, eiers en rosyntjies. Oh, jammer Hannie, dis al wat ek kan onthou, sê Mina verleë. Jy's 'n ster, Mina. Dankie. Roep Hannie soos wat sy al begin weghop. Hoppetie, hoppetie hop. Hoppetie, hoppetie hop. Hoppetie. Tannie Sandra Spinnekop was Hannie se mamma se beste vriendin en sy het seker al 100 keer van die wortelkoek geëet. So sy sou beslis 'n paar bestanddele kon onthou. Tannie Sandra! Tannie Sandra! Roep Hannie al van ver af. Ek het asseblief Tannie se hulp nodig. My ou Hannie kind, dis altyd so lekker om jou te sien. Wat gaan aan? Vra Sandra Spinnekop. Ek het my mamma se wortelkoekresep verloor en ek en Tokkeleli het al oral gekyk. In elke tonnel, in die groot houtkas, in die klein blou kassie, my speserykas, die yskas en selfs die vrieskas. Hoppetie, maar daar is niks nie. Die resep is net weg, sê Hannie. Kan Tannie dalk onthou wat in die resep kom? Ons het al wortels, meel, Bruin suiker, eiers en rosientjies, sê Tokkeleli. Daar was definitief olie en koeksoda in, Hannie. Jammer, ek is nie van groter hulp nie. My smaak raak maar swakker op my ou dag. Hoppetie, tannie het 'n ster. Baie dankie. Roep Hannie soos wat sy al begin aanhop. Hoppetie, hoppetie, hop. Hoppetie, hoppetie, hop. Hoppetie, hoppetie, hop. Jammer ek pla jou, Hannie, maar kan ons 'n bietjie stop om water te drink? Dis vreeslik warm hier in die rugsakkie. Hoppetie, ag jammer Tokkelelli, ek het nie eers gedink om water saam te bring nie. Kom ons rus eers bietjie hier onder die boom en eet van die bessies. Dis 'n entjie tot by die rivier. Ons kan dan water drink. Sê Hannie. En so gaan sit Hannie en Tokkeleli onder die boom en eet van die blou bessies. Maar dit was nie lank nie toe raak albei vas aan die slaap. Dit was darem 'n mooi storie, né, maats? Kom ons kyk 'n bietjie hoe mooi het jy geluister. Oupa Uil gaan vir jou twee maklike vragies vra. Sodra ek die vraag gevra het, het jy 10 sekondes om te dink wat die antwoord is. En net na die klokkie sal ek vir jou die antwoord gee. Goed, hier is die eerste vragie. Wat het Hannie Haas verloor? En hier is jou antwoord. Hannie Haas het haar wortelkoek resep verloor. En hier is die tweede vragie. Wie het vir Hannie Haas help soek na haar resep? Hier is jou antwoord. Tokkeleli Toktokkie het vir Hannie Haas help soek na haar resep. Baie mooi geantwoord. Onthou, volgende keer hoor ons verder of Hannie toe haar wortelkoek resep gekry het. As jy die StoriKas wil ondersteun met 'n finansiële bydrae, volg asseblief die skakel op ons sosiale media.